Hi julle, Zan hier van Contacted Me and Me. So ek het 'n interessante storie gehoor vanoggend. Die dame het onlangs 'n huis gekoop. Hulle het gesê nee, daar's reparasies wat hulle wil maak. Soos wat daar maar is meeste van die tyd as jy 'n nuwe huis koop. Die eiendomsagent het gesê nee, maar haar man bou. OK, 100%. Jou man bou, ons gebruik hom. Eiendomsagent het goeie diens gelewer. So hoekom gaan hy nou nie? Dis mos nou maar great. Die dynamic werk seker maar. Eiendomsagent en bouer alles saam. Hulle het niks geverifieer nie. Hy het opgedaag, hulle het uitgewys wat hulle gedoen wil hê. Die einste kontrakteur het toe gevra vir 70% deposito, as ek dit nie mis het nie, is ander 50 of 70% deposito. Wat redelik viable is. Vir baie kontrakteurs doen dit. Dit beteken nie noodwendig altyd hulle skelm nie, maar wees maar op die uitkyk vir dit. Hulle het die deposito betaal, hy het begin werk, man, nie eers 2, 3 dae se werk nie. Toe gebeur iets in die familie. Hy moet nou iets gaan uitsort. 2, 3 weke later vir hulle nee, maar hy kort nou hierdie en hierdie en hierdie om aan te koop, sal hulle asseblief nog 20% betaal of nog 10% betaal. 'n Bedrag. Die kliënt betaal toe nou die bedrag, want sy wil net hê die kontrakteur moet terugkom. Hulle wil graag die huis klaarmaak en actually intrek. Die deadline was gestel en hulle kom nie daarby uit nie. Die kontrakteur is nog steeds nie daar nie. Dis 6 maande later, niks. Die kontrakteur is gone. Kry hom nie aan nie. Hulle het al probeer name and shame klein bietjie op Facebook. Dit help nie. Dit gaan mens nêrens bring nie. Jy's gesluk. Jy het die geld verloor. Nou dis juis. Dis hoekom ek hierdie storie vir julle vertel. Dit is hoekom kontrakteer nie hier is. Ons maak seker dat 'n kontrakteur jou nie kan sluk nie. Ons verifieer daai kontrakteur. Ons manage daai kontrakteur. En die kontrakteur is liable vir die foute wat hy maak. Hy moet pa staan daarvoor. So as ietsie verkeerd gaan, wat gebeur op projekte, fix it. There we go. Dis op sy onkoste, want is sy fout. Maar niemand hardloop weg nie. Dis opregte kontrakteurs wat graag wil besigheid doen en graag hulle naam wil bevorder. Die beste bemarking wat jy op die einde van die dag kry, is word of mouth. Contractor Near Me, jou eie persoonlike projekbestuurder.